20 en ons het van hoofdstuk 2 vers 28 tot 3 vers 1 gedoen. En ons het daar drie geloofsankers gezien wat van ons uitgegooid wordt door die Heilige Geest wat in ons is. Wat die seën op die Christen is. Ek wil het net in een hamer vir oomblik. Luister. Jy het die seën van die Heilige Geest op jou. God salf jou met die Heilige Geest als jy een Christen is. En daarom is die drie goeders vir jou een realiteit. Jy kan dan nie die drie ankers maak jou so vast dat jy nie wegbeweeg nie. Jy het drie ankers nodig. Die ene is, jy bly in vrymoedigheid in Christus. Jy bly nie die lig uit vrymoedigheid uit. Jy weet God is regverdig. En jy sien hoe lief het hy jou. Dit het ons hoofdstuk 3 vers 1 gesien. En ons gaan het vandag weer lees, want dit sluit vir ons in dit wat ons vandag leer. Die hoofdstuk 3 vers 1 is so belangrijk. Jy word sy kind genoem. Kyk hoe lief het hy jou. So as Godse kind weet jy, hy het jou uiters lief met een betrouwbare en een regverdige liefde wat in Jesus gesetel is. Nergens anders nie. Hy het pag oor jou in sy liefde. En daarom kan jy met vrymoedigheid in sy lig bly. Jy kan met vermoedigheid in die lig wat jou skyn, wat mens ongemaklik maak, maar wat ons ook na Christus toe bring, na Christus se karakter toe bring, sien ons vandag. Ons kan daar bly. Ons hoef eers 'n draai te loop en terug te kom. En Johannes neem nou hierdie in God, bly in God of bly in die lig tema, en hy bemoedig ons deur aan te hou daarmee, want dit het 'n verwondering wat het in ons skep. Dit skep soos 'n wonderwerk in ons. Kom ons lees hoofdstuk 3 vers 1 tot 8. Kyk wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God genoem kan word, uitroepteken. Dit is ons ook. Om hierdie rede ken die wêreld ons nie, omdat ons hom nie leer ken het nie. Omdat hulle hom nie leer ken het nie, sorry. Geliefdes, nou is ons kinders van God, maar dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie. Wat ons weet, is dat wanneer hy verskyn, ons soos hy sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is. En elkeen wat die vaste hoop op hom het, hou homself rein, net soos hy rein is. Elkeen wat sonde doen, beoefen wetteloosheid, ook wetteloosheid, want sonde is wetteloosheid. Julle weet dat hy verskyn het om die sonde weg te neem. En in hom is daar geen sonde nie. Elkeen wat in hom bly, sondig nie meer nie. Elkeen wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie, en hom nie leer ken nie. Kinders, laat niemand julle mislei nie. Wie doen wat reg is, is regverdig, soos hy regverdig is. Wie sonde doen is uit die duivel, omdat die duivel van die begin af sondig is. Hiervoor het die Seun van God verskyn, om die dade van die duivel te vernietig. Kinders, het julle daai nou weer gehoor? Jesus vernietig die dade van die duivel. Johannes geef ons drie thema's vandag wat hy vir ons wys wat ons moet verwonder, wat ons in met 'n oop mond laat staan. Hoe groot God werklik is. En die eerste een daarvan is, Christus
beïnvloed jou verandering. En dit sien ons in vers 2 en 3. Jij staan in die lig, jij verander, maar dis Christusse invloed wat het veroorzaak. Dan die tweede ene is, Christus veroorzaak jou verandering. Hy sien nie die invloed wat jy daartoe drijft nie. Hy veroorzaak dit. Hy is die proces van verandering wat in jou plaasvind. En dan derdens sien ons dan, maar hier is nie een maybe nie. Hier wil miskien gebeur het nie. Want Christus verseker jou verandering. Vers 7 en 8. Hy maak het vast. So kom ons begin by ons eerste versekering wat ons het, en ons eerste wonderwerk wat ons raak sien in ons eie lewens wanneer ons in die lig is, en dit is Christus beïnvloed jou verandering, jou suiwering, jou heiligmaking. In vers 2 lees ons, geliefdes, nou is ons kinders van God, maar dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, want ons weet, wat ons weet, is wanneer hy verskyn, ons soos hy sal wees, omdat ons hom sal sien, soos hy is. Het is ongelooflik belangrijk om hierdie veranderingsproces recht te verstaan. Want ons wil graag so kort paaie vat, as ons het so moet stel. Ons wil hê, dit moet onmiddellik perfect wees. Of ons wil hê, dit moet net een dag gebeur wanneer ek doodgaan, so dat ek daarom net oké is op die einde. Maar as jy een ware Christen is, dan is daar een probleem, of nie een probleem nie, maar een ervaring van, tot een mate is ons kindskap van God nog verskuild. Dis half toegemaak. En dis nog nie finaal in ons uitgedruk nie. Sien ons hier in vers 2. Wat gaan ons werkelijk wees? Is die vraag. En Johannes verseker ons, ons gaan soos Jesus Christus wees. Tweede deel van vers 2 sê, wat ons weet, is dat wanneer hy verskyn, ons soos hy sal wees. En dit is die verskil tussen ons en God op hierdie stadium. Hy verblind ons. As ons in die lig gaan staan, dan is het verblindend, want hy is heilig. En toch is ons in sy teenwoordigheid. En die teenwoordigheid in die lig maak alles moontlik wat ons so ver van gepraat het. Van een belydenis en een reg om in sy teenwoordigheid te gaan staan. Dis dieselfde lig wat ons verblind, wat ons eie onreinheid soos een sonlig, jy gaan staan daar direct daar buiten, vir ons wys en vir ons, en ons is seker van ons behoefte tot verandering, hy kan niks wegsteek daardeur nie. En dat ons, waar ons moet verander, dit wys waar ons verander moet word. En hoe ons moet verander. Dis wat hierdie lig doen. Hoe weet ek dit? Want alles wat ek in die lig sien, luister mooi, is dele van Christus wat reeds in my bestaan, die skoon dele. En dele waar Christus verwag om in my te bestaan, die vuil dele. En dis net die lig wat vir my dit kan wys. Daar is geen ander plek wat het vir jou gaan wys nie. Jy moet in die lig
van Christus staan. Want hierdie lig gee echter net die beeld van Christus af. Dis die lig wat jy sien. So, al wat ek in die lig sien, gaan my verander om soos Christus te wees. Niks anders dan nie. En in die toekomst, wanneer ons finaal bij God is, dan zal net Christus in mij gezien worden. Dat is die wonderwerk. En eerst dan zal ik ten volle weet hoe Jezus is, sê Johannes. Als ons dan ten volle veranderd is tot zijn beeld. Gaan so speciaal wees. Het is een wonderwerk wat in jouw leven gaan plaas, van waar jij een beeld het, een vervallen beeld, naar een vervulde beeld in Christus. En daarom is die advies nou eerder vers 3. Elkeen wat in hierdie vaste hoop en hom het, hou homself rein net soos hy rein is. Daarom bly jy nou eerder in sy voorbeeld, deur aan sy voorbeeld vast te hou, aan sy karakter vast te hou, soos wat het aan ons gewys word in die woord. Dis hoekom ons die woord gekry het. Ons vaste toekomstige hoop is in Christus. Dis in die Vader. En so gee dit ons vrymoedigheid om in Jesus, om Jesus se reinheid, die karakter wat hy voorstel, na te jaag, soos dit deurlopend beter leer ken, en ons karakter, vuil karakters af te staan. Gedisciplineerd af te staan. Want het zal jou uiteindelijk nooit teleurstel nie. Ja, dit gaan seer wees. En jy gaan dalk wantrouwig wees daaroor. Maar as jy jou karakter afstaan en Christus' karakter aangryp, sal dit jou nooit teleurstel nie. Nooit nie. En juist hierin lê jou voordeel in jou hele geloofslewe vorentoe. Hierin lê dit opgesluit. Wat ons dan bij ons tweede thema bring, wat ons oplet, dus tweede verwondering, die tweede wonderwerk wat plaasvind. Tweede een is in vers 4 tot 6. Christus veroorzaak jou verandering. En hier vind ons die kern van die wonderwerk, vind ons in vers 5. Kom ons luister eerst naar vers 5. En dan sit ons alles aan mekaar. Julle weet dat hy verskyn het om sondes weg te neem, en in hom is daar geen sonde nie. Jesus het verskyn, omdat jy verandering van jou beeld, van jou karakter, na die beeld van Christus, sy karakter nodig het. Dus ek kom hy verskyn het. Hy word vir jou gewys. Jy kan hom sien. Jy kan hom verstaan. Jy kan sy karakter nou navolg. Dis wat die woord van God vir jou doen, in die lig staan, dis wat het vir jou doen. En sy karakter is sonder sonde, sonder die vuil goeders wat aan ons vastplak. En hy neem sonde weg, die vuil goed, wat vat hy weg? En die dubbele vermoë van Christus kom staan hier voor ons en het oorweldig ons. Dis 'n wonderwerk.
Hy vat nie net sonde weg nie, maar hy gee sy sondeloosheid vir jou. Hy verwyder jou vals karakter en hy gee jou sy ware karakter. En dit is iets wat jy nie self kan doen nie. Jy is afhanklik van Christus vir hierdie vervangingsproses in jou. Maar, jy kan aan hierdie vervangingsproses vasklou vir jou lewe. Jy beter daaraan vasklou, sê Johannes. Want vers 4 en vers 6 maak kommerwekkende stellings oor hierdie vashou of bly in proses wat jy nodig het. Kom ons lees weer vers 4. Elkeen wat sonde doen, beoefen wetteloosheid, want sonde is wetteloosheid. En dan sê hy in vers 5, julle weet dat hy verskyn het om die sonde weg te neem, en in hom is daar geen sonde nie, dis precies wat ons nou gesê het. In vers 6 dan, elkeen wat in hom bly, sondig nie meer nie. Elkeen wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie, en hom nie leer ken nie. En dit is skokkend. As jy nie aan Christus se karakter vashou nie, sê vers 4, verval jy weer in jou ou sonde patrone. So dis jy ding van jy stap in die lig in en jy stap jy weer uit, dan gaan doen jy jou ding en dan kom jy maar weer terug en dan kyk asof het 'n bietjie beter gaan. Nee. Elke keer wat jy nie aan Christus se lig vashou nie, as jy nie in daai karakter, as jy nie daar bly nie, as jy nie aan daai karakter vashou nie, verval jy in jou ou sonde patrone. Johannes noem dit wetteloosheid. Wat beteken, jy is sonder daardie reinheidsbegeerte wat jou tot 'n dissipline dwing om jou karakter af te lê en Christus se karakter aan te neem. Dit is 'n vorm van dissipline wat jy nodig het. Dit is nie ons geestelike tikbokses waarvan ons hier praat nie. Ek wil sê, want as ek net hierdie gebedjie opsê, as ek net hierdie rympie opsê vir my kinders elke dag, of as ek net my mense op hierdie manier en daai manier hanteer, of dag net by die kerk op. Jylle mag jy weg, bly nie hoor. Of moet net die vloekie, of moet net die rookie, of moet net die drinkie. Doe net die regte goed op die regte dag. Regte feeste. Is ook weer een ding wat die onder ons begin posvat. Ons moet feeste hou. Ou testamentiese feeste. Jy moet nie regte feeste. Dis nie waar het gaan nie. Dit is eerder een los type lewe van selfbevrediging. Waar jy net achteruit gaan en verder in jouself beeld van rebellie verval, as jy nie aan die lig vastklou nie, as jy nie in die lig bly staan nie. So'n selfbeeld kan prachtig lyk. Besonders mooi. Dit lyk vroom. Dit kan moreel korrek wees. Jy kan 'n ou deur 'n ring trek met sy moraliteit. Een vriend van my het eendag vir my gesê, hy was in die weermag gewees en hy het hierdie ou leer ken daar wat absoluut perfek gelewe het. En hy is 'n jong Christen gewees en hy eendag stap in die auto en hy sê vir hom, ja, ek kyk so op na jou. En die ou sê vir hom, waarna? Ek is 'n ateïs. Ek het besluit, ek sal bewys, ek kan soos 'n Christen lewe. Moraliteit. Of jy onderhou al die godsdienste rituele.
hoe lief is ons daarvoor om nie te sê, maar ek hou iets, ek doen een reeks goedjies wat mooi is en wat van my verwag word, en dan sal ek mos okay wees. Of my verhoudings net so mooi in balans, jy weet, ek hou my verhoudings net so, daai een moet net so wees, en daai een moet net so wees, en ek hou hierdie ene daar, en daai ene, daai ene is vir my een bietjie problematies, maar ek panel beat om so bietjie af en toe. Alles net op die oog af, op die regte plek hê. Maar dit toon nie Christus se karakter nie. En daarom is dit vals. En is eindelijk losgemaak van die wet van genade van Christus. Jy staan nie onder die wet van genade nie. Dit lyk soos ek graag dit wil hê. Nie soos Christus dit voorstel nie. En daarom wys vers 6 maar eintlik net waar jy werklik is. Elkeen wat in hom bly, sondig nie meer nie. Elkeen wat anders sondig het, hom nie gesien nie en hom nie leer ken nie. Dis waar jy is. Jy bly in Christus, want jy begeer sy karakter van reinheid deur doelbewus jou eie wettelose karakter af te staan deur belydenis, gedisciplineerde belydenis en verandering wat hy bring. Ek praat nie van werk hier nie. Goed wat jy doen nie. Ek praat van jou hartshouding wat jy afbreek om Christusse hartshouding te hê. Wat gaan in jou kop aan? Jou begeertes. Of jy bly in jou eie wettelose karakter se vals lig, waar daar nie plek is vir Christusse lig waaraan jy jou karakter leer ken nie. Jy is salig onbewus van die vuilheid van jou karakter, die valvallendheid van jou karakter. Jy dink jy is okay. Jy ken Jesus nie, al lyk jy op jou beste. Maar as jy Jesus op die manier ken, dan breek die derde verwondering oor jou, die derde wonderwerk raak vir jou oop. Christus verseker jou verandering, vers 7 en 8. Kinders, laat niemand julle mislei nie. Wie doen wat reg is, is regverdig, soos hy regverdig is. Wie sonde doen, is uit die duivel, omdat die duivel van die begin af sondig. Hiervoor het die Seun van God verskyn, om die dade van die duivel te vernietig. En Johannes dring aan, onderskei nou wat werklik aangaan, in jou en in ander. Onderskei. Moenie deur die saak mislei word nie. Want dit was die kerk se probleem. Die onderskeide is duidelik in die lig of in die karakter van Christus. Ons hoef nie op ander plekke te soek vir die onderskeid nie. Dis hier. Weer praat ons van die verskyning van Christus as die maatstaf. In die tweede helfte van vers 8, hy het verskyn om die dade van die duivel te vernietig, om die onderskeid te tref en het reg te stel. Jesus kom oor twee redes. Hy wys die dade van Satan in jou uit, wat jou wetteloosheid aanhuts met al sy vals karakterbeelde, hy wys dit uit en wys vir jou in die lig, daar sit dit.
en dan vernietig jy die vals karakterbeelde van Satan, wat Satan vir jou voorhou as goed en reg vir jou. Hy haal het af. Hy vernietig dit. En daarom verseker hy jou verandering deur die onderskeid en sy optrede daaroor. Hy verseker jy verander. Vers 7 en vers 8a se deel. Hy is regverdig en jy volg sy regverdigheid, sê Johannes. Of jy is wetteloos en jy is uit die duivel van self en die ware wettelose een met sy vals levenswette domineer jou. Christus verskyn om die dade van die duivel, die wettelose, om hierdie wetteloosheid te vernietig in die Christen. Hy sal dit nie toelaat in sy kinders nie. En hy verseker jou van jou verandering na sy karakter toe. Is vasgemaak. Kom ons pas het 'n bietjie toe. Die eerste ding waarna ons kyk is hierdie wêreld waarin ons leef, kies nie kant nie. Ons wil altyd die wêreld skuld gee, maar die wêreld kies nie kant nie. Ons gaan allemaal deur die meelsteen waar daar druk is en dit raak vir ons te veel. En ons gaan allemaal deur die boord van vrugte waar jy net daar wil bly, want dit is so lekker, dit is so goed vir jou. Omstandighede verander die heeltyd. En ons allemaal leef eintlik maar van nature net vir die oomblik. Met die gevoel van, kan ek nie maar net hier bly of kan ek nie maar net hier uit hier? Kan ek nie die lekker hê nie? Kan ek nie die swaar kry vir my nie? En dis net in daardie begeerte waar die onderskeid van jou geloof lê. Dis daar, net in daai begeerte. Of jy gaan op jouself staatmaak en wegdryf van die lig karakter van Christus waar die wetlose werke van Satan jou bied, na wat die wetlose werke van Satan jou bied, met die vals karakter, dat het jou gaan uithelp, of het gaan jou die lekker behou vir jou, of, jy draai na Christus' suiwer lig karakter toe, deurdat jy erken, jy het nodig om sy vorm te leer ken, en die begeerte, want dit is ewigdurend goed vir jou menswees in elkeen van die situasies. Of het goed gaan, en of het nie goed gaan nie. En hierdie keuse wat jy daar maak, plaas jou of in 'n geweldige skrikwekkende nadeel, of in 'n ongelooflike verwonderende voordeel. Want jy skuif na duister kant toe of jy kyk na die ligte. En elke keer wat jy daai keuse maak, het dit 'n effek van ewigheidswaarde wat jou afbreek of opbou. Kom ek vra die harde vraag vanoggend. Wat is jou redding? Wat red jou? Wie red jou? Wat verander jou?
van een verwronge self na een suiwer Christusbeeld toe. En sien jy dit gebeur in jou leven? Of staan jy in een vals versekering? Soos wat se Dr. Jekyll en Mr. Hyde, nee. Die twee beelden. Wat so verdraaid is, dat jy een dans uitvoer van net recht lyk, nooit verkeerd wees nie, alles manipuleer om jou weg op te vind, na dit wat jy denkt jou gaan beskerm. Die probleem is altyd na buiten, op iemand of iets, nooit ek self nie. Of sien jy jou eie vals versekering in jou karakter? En jy het berou, en jy bely, en jy plaas jou vertroue in Christus om jou te skuif na sy ware karakter toe, na sy ware versekering toe. Wat doen jy? Ja, dit is pynvol. Want dit moet die valsheid afskeer. Dit is soos een borselkie, jy moet daar gaan sit en jy skrop die oliekol. Dit is seer. Maar dit bring die ware beeld van Christus wat vorm in jou. En dit laat jou in verwondering as jy dit toelaat. Het verstom jou, dat God jou so lief het, dat sy enigste seun veroorsaak, dat jy in sy lig bly, tot jy soos sy seun sal lyk. Verstom my, want ek kan dit nie self doen nie. Jesus beïnvloed en hy veroorsaak en hy verseker jou verandering na sy suiwer karakter toe. Gryp het aan. Bly daarin. Leef het uit. En wees verwonderd. Kom ons bid saam. Here, ons dank u vir u troue liefde as Vader. Dat u die wonder van u seun aan ons gee, vir ons versekering, dat ons na sy beeld gaan vorm, deur die werke wat u in ons lewe toelaat. Goed wat u doen. En het sal nie val nie. Help ons om ons dissipline te hou, Here. Ondersoek ons, rig ons, skyn in ons, Here, help ons om die dissipline te handhaaf, om te kyk en weer te kyk en te bely en u te vertrou. In die naam van ons Here Jesus Christus alleenlik vir ons dit. Amen. Kom ons